Lieve vrienden, baie welkom bij hierdie opgeneemde dienst. Het is lekker dat je samen kijkt en mag je beleef dat die Heere jou kom ontmoet daar waar jij is. Kom ons kijken naar klompie gemeente afkondigings. In die eerste plek bid ons graag voor elkaar. Ons bid voor een Barry Dippenaar, wie sy vrou Tannie Juna hierdie week oorlede is. Ons bid dat die Heere vir een Barry op een speciale manier sal ondersteun en ook sal troos. Ons bid voor een pot die potgieter, wat waarschijnlijk in die tijd al ontslaan is uit die hospitaal, ook voor hom vir beterskap. So ook vir Tannie Martie Westhof en Tannie Gerbrecht Skabord. Daar is een hele klomp mense wat hierdie week verjaar, baie geluk vir elkeen van julle. Vandag verjaar Jan Jansen van Rensburg, Lynette Kleinsmith, Pieter Lagransie en oom Veltie Veldman. Mag die Heere vir julle ook een baie speciale jaar aan julle lewe skenk. PEN bied een studiekamp aan vir hoërskoolleerlinge met die oog op die eindeksamen. As jy kan help met donaties, sal hulle baie bly wees. Of as jy as tutor kan help klas gee, is jou hulp brood nodig. Kontak vir Nienke as jy op een van die maniere kan help. Dan het Harmonie Park vir ons laat weet dat hulle behoefte het aan groente. As jy dalk groente het, pampoen, aardappels, wortels, boontjies, tomaties, maalvleis of wors, of een kontak het wat kan help, of een donatie wil maak, gee dit asblief deur aan die kerkkantoor. En ons sal seker maak dat die bejaardes by Harmonie Park dit kry. Ons gaan dinsdag aan met ons Bybelstudie oor Jesaja, dis dinsdag oggend 9:00 in Karoolsie. Almal is hartlik welkom, dit word ook op Zoom uitgesaai. Kontak sommer vir my, vir die skakel. Woensdagaande is ons gebedsuur, elke woensdagaand om 9:00. Ons nooi jou steeds om deel te neem, om saam te bid, of om jou gebedsversoeke deur te stuur. Hierdie week is dan nou die week vir ons Art in the Dark, ons kunstefeest wat die studenten aanbied met een heerlijke program van kore en muziek en ser en toneel en selfs een sokkie. Elke aand dinsdag tot vrijdag hier so by die kerk. Jy kan gerus deelneem of mense stuur, vir jou vrienden nooi vir die heerlijke tyd. Hierdie week Art in the Dark. Neem asblief kennis van ons kerstsangdienst, dit is nou oor 2 weke, sondag aan die 31ste oktober om 7:00. Ons kan gelukkig allemaal in die kerk sit, maar kom ons maak hom vol. So kom self, bespreek jou plek, nooi jou vriende vir hierdie speciale kerstfeestviering. En dan die week daarna, die 7 november, is ons dankfeest, ons gaan lekker saam pootjie kos eet. Kontak ons as jy kan help, vir die pootjie kos maak, en jy kan ook solank jou plek bespreek by die kerk. Ons wil lekker saam kuier rondom die pootjies, daar die sondag. Baie dankie vir allemaal wat steeds collectors gee en dankoffers maak. Dit is maar baie nodig vir ons gemeentese bediening en jy kan dit asseblief steeds doen per EFT of met SnapScan of jy kan met die kerk ook in betaling kom maak. Baie dankie daarvoor. Liewe vriende, kom ons sit so, dan bid ek vir ons saam. Here, uit u en deur u en tot u is alle dinge. Aan u behoort die heerlijkheid, tot in alle eeuwigheid. Amen. Lieve gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en van ons Here Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Dit is nou tyd vir 'n loflied en jy kan saam sing of sommer net luister dat die mooi opname van die lied U Goedheid Heer, wat ons 'n klompie jare terug gemaak het. Kom ons loof die Here met hierdie stuk lof.
lees vandaag uit Filippense 4 en ons gaan... Ons lees vandaag uit Efesiërs 4. Ons gaan lees Efesiërs 4 vanaf vers 10 tot 13. Nou kom ons bid eers aan. Lieve Heere, baie dankie dat ons kan sing van die goedheid wat ons nie verstaan nie, maar wat ons oorweldig. Ons loof en prijs u daarvoor. Dankie Heere dat ons self van ons sekere die mekaar tyd, doeltyd vir baie van ons, u kracht en u aanraking, u liefde en verzorging elke dag opnieuw kan beleef. Dankie Heere dat als ons naar hierdie dienst kyk, ons ook kan beleef dat u ons aanraak, dat u ons geest ons ontmoet, en dat u uw woord voor ons bring. Maak ons oop om u woord ook vandaag te hoor. Amen. Kom ons lees dan nou uit Efesiërs hoofstuk 4 vanaf vers 10 tot 13. Die een wat neergedaal het, is ook die een wat opgevaar het, bo alle hemelruimtes uit, om alles met sy teenwoordigheid te vul. En dit is die gawes wat hy gegee het, apostels, profete, evangeliste en herders en leraars. Sy doel daarmee was om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. So sal ons uiteindelik allemaal kom tot die werklike eenheid in ons geloof en in ons kennis van die Seun van die God. Dan sal ons, sy kerk, soos 'n volgroeide mens wees, so volmaak en volwasse soos Christus. Ons lees tot sover. Liewe vriende, daar is 'n story wat vertel van twee mans wat op 'n dag deur die bos gestap het. Daar in 'n ooptekie kom hulle op die pragtigste blomme af wat daar so groei. Het die eerste man gesê, hierdie blomme is te pragtig. Ek is seker dit is iemand se tuin. Ek is seker iemand het hierdie blomme in die bos geplant. Nee, het sy vriend gesê, ek dink is toevallig. Ek dink dit pas self opgekom. Maar kom ons wag, kom ons kyk. Miskien kom die tuinier terug en dan sal ons weet of iemand die blomme geplant het en of dit toevallig was. Die twee het hulle self toe thuis gemaak en gewag om te sien of daar die tuinier aankom. Maar niks het gebeur nie. Het gewag en gewag en na daar was daar nog geen tekens van die tuinier nie. Wacht so'n bykie die eerste man gesê, ek dink daar is een tuinier, maar miskien is dit een onsigbare soort tuinier, wat hier in die bos tuin gemaakt het. Kom ons kry honde, wat sekerlik die tuinier sal ruik of hom sal hoor, en as die honde begin blaf, dan weet ons, ons onsigbare tuinier is in sy tuin. Hulle het honde vastgemaak in die tuin, en geluister of die honde begin blaf, omdat hulle miskien die tuinier hoor of ruik, maar aand vir aand het die honde deurgeslaap, sonder om ooit te blaf. Daar ek het die eerste man gesê, ek het 'n fout gemaak. Miskien is hierdie tuinier nie net onsigbaar nie, maar is ook geluidloos en onruikbaar. Miskien moet ons 'n ander plan maak. Kom ons kry nette en dan probeer ons hom vang. En as ons sy vorm gevang het, kan ons hom daarom met ons hande voel. So het hulle toe nette en wippe tussen die bome en op die grond gestel, in die poging om die onsigbare tuinier te vang en weer begin te wag. Maar na daar was die nette en die wippe alles leeg en was daar nog steeds geen teken van 'n tuinier nie. Ek dink, daar is nog steeds 'n tuinier in die tuin, het die eerste man gesê. Maar ek dink, miskien is hy so lig soos die wind, meer gees as vlees, en daarom kan ons hom nie vang nie. Op die punt kon die tweede man dit nie meer hou nie. Hy het gesê, wag so 'n bietjie. Jy sê daar is 'n tuinier, maar hy is onsigbaar en ons kan hom nie hoor nie, ons kan hom nie ruik nie, ons kan nie eers aan hom vat nie. Dit lyk ook nie of hy veel doen nie, want die tuin lyk nog precies dieselfde as die eerste dag wat ons dit gesê het. Hoe verskil hierdie onsigbare tuinier van jou, van my idee, dat daar nooit een was nie? Nou vriende, ek dink, party mense sê, God is bietjie soos 'n onsigbare tuinier. Ons kan God nie sien nie, ons kan God nie hoor of ruik nie, ons kan God nie voel nie, is hy regtig daar? Want waar is God in tye van pandemies en tsunamies, in die ongeregtigheid van ons wêreld, in die geweld, in al die seer? Miskien het jy ook al gewonder, waar is God? Ek het laasweek gepraat van twyfel en onsekerheid,
en gesê, dit is nie verkeerd as ons partij keer onzeker is of twyfel nie. Dit is juist een teken dat ons probeer glo, maar is verseker ook niet lekker nie. Ons smag daarna om die Here te sien, om die Here sy stem te hoor, om aan die Here te vat. En partij keer wonder ons of hy daar is. Dit is natuurlijk geen nieuwe vraag nie. In die derde eeuw het die mense die vraag ook gevra in Karthago. Nou, Karthago, onthou julle, was een stad in Noord-Afrika en hedendaagse Tunesië. En in Karthago het klomp rampe die stad getref, so hier in die middel van die derde eeuw. Om hier te beginnen het een pes uitgebreek, wat gauw oor die rest van die Romeinse Rijk zou verspreid. Mensen sê vandag die pes was misschien iets soos pokke of ebola, maar het vir die mense baie siek gemaakt en seer gemaakt en uiteindelijk doodgemaak. Wat het erger maak is dat mensen ook niet kon werk met die pes nie. En so daar kos skaars te ontstaan, uiteindelijk was daar ook hongersnood, zodat mensen niet net siek was nie, maar ook honger was en die kos gehad het om te eet nie. Om alles te kroon het die Romeinse keizer van die tijd, keizer Valerius, ook een veldtocht van stapel gestuur om die christene te vervolg. En die christene is geloof vir al in Karthago doodgemaak en vervolg en het baie zwaar gekry. En so is baie christene dood. Een klomp christene het ook hulle geloof verloor. Ander het hulle geloof afgesweer om hulle eie levens te red, hulle eie nekke te spaar. En toe in hierdie tyd die biskop van Karthago, die kerkvader Cyprianus, probeer om vir sy mense weer hoop te gee. Hy het 'n ding gesê om vir hulle te help om God raak te sien, ook in hulle moeilike omstandigheid. Die ding wat hy gesê het, sou vir eeuwe in die kerk een rol speel en sal vandag nog groot invloed hê op die kerk. Hy het gesê, extra ecclesiam, nulla salus est. Buiten die kerk is daar geen redding nie. Buiten die kerk is daar geen redding nie. Nou, Cyprianus het hierdie gesê as 'n trooswoord. Hy wou sy gemeente help om God raak te sien. Maar hierdie sin van Cyprianus het 'n lewe van sy eie gekry. Ander kerkleiers het dit herhaal en gou het dit die manier geword hoe die kerk haarself verstaan het. Dat die kerk redding gee en dat daar buitekant die kerk geen redding moontlik is nie. Het dit 'n manier geword hoe die kerk mense beheer het. As jy van die kerk verskil het, as jy nie wou luister vir die pause of die biskoppe nie, het hulle jou herinner dat daar buitekant die kerk nie redding is nie. As jy nie vir die kerk luister nie, word jy uitgeskop, geëxcommunikeer. En dan gaan jy eendag die prijs daarvoor betaal. Dan gaan jy braai, so het hulle gesê. Later jare het die katholieke kerk ook die kommersiële waarde van Cyprianus se sin ontdek. Hulle het gesê, as het so is dat die kerk as het ware die hekwagter vir die hemel is, dan kan die kerk seker maar kaartjies verkoop. En so het hulle begin met die aflaatstelsel, dat mense geld kon betaal om 'n brief te kry, waarmee hulle gedink het hulle in die hemel ingaan kom. En met die geld het hulle pragtige kathedrale gebou. Julle sal onthou dat die protestante, Martin Luther en die ander, juist omgekrap was oor hierdie aflaatstelsel. Die laaste 200 jaar of so, het Cyprianus' sin iets van een verleentheid geword. Soos wat mense in die Weste en die Christendom ander kulture en godsdienste ontdek het, het hulle begin wonder wat regtig waar kan wees. Daar is soveel skoonheid en soveel wysheid in ander kulture, kan dit wees dat net Christene regtig eendag hemel toe gaan? Wat van 'n baie wonderlike onselfsugtige Boeddhis of 'n lewe vierende Hindoe, wat nog te sê? Van een Jood of een moslim, ons familie, wat diezelfde God aanbid en diezelfde geskrifte lees. Kan ons regtig sê dat hulle verlore is? Mense het aan maniere probeer dink om toch vir Plato en vir Confucius en vir Averroes in die hemel te kry. En Cyprianus' sinnetjie is een kant toe geskuif. Toch is daar mense wat deesdae sê, maar wacht so 'n bietjie. Cyprianus was reg gewees. En ons moet nie sy woorde vergeet nie. Hy het iets geskryf om vir mense te help om God in 'n moeilike tyd raak te sien. En hy kan ook vandag vir ons help as ons sukkel om God raak te sien. Om Cyprianus te verstaan, moet ons net fyn lees wat hy gesê het. Buiten die kerk is daar geen redding nie. Wat is redding? En wat is die kerk?
Jou redding beteken ons nie net om hemel toe te gaan nie. Natuurlijk gaan ons hemel toe. Ons sal opgewek word soos wat Jesus opgewek is. Maar dit is net een deeltje van redding. Sê maar, dit is die toekomstige deel van redding. Redding is ook om hier en nou, in hierdie lewe, een verhouding met die Here te hê. Om lig en vry en heel saam met die Here te lewe. Redding beteken om God te sien. En wat is die kerk? Die kerk is nie maar net 'n toevallige versameling van Christene nie. Die kerk is die lichaam van Christus. Die vorm van God in ons wereld. Die manier hoe God aan mense raak. Cyprianus sê, as jy vir God wil sien, moet jy na die kerk kyk. In die kerk sien ons vir God raak. In die kerk hoor ons Godse stem. Dis wat ons tekstgedeelte ook sê. In Efesiërs skryf Paulus en hy sê dat God het vir Jesus Christus gestuur om hom teenwoordig te maak, om alle ruimtes met sy teenwoordigheid te vul. Jesus Christus is die manier hoe God in die wereld is. Jesus is die manier hoe ons vir God kan raak sien. Maar dan skryf Paulus verder en sê, maar die kerk is nou die lichaam van Christus. Ons as kerk moet ook vir God in die wereld inbring. Ons moet ook vir God sigbaar maak. En daarom sê in die derde plek, gee God vir die kerk allerhande gawes, mense, deur wie God teenwoordig word, deur wie God gesien en gehoor en gevat kan word in die wereld. God gee vir die kerk apostels en profete en evangeliste, ons kan seker byvoeg oraliste, sangers, kategete, exegete, mense wat mooi bid, mense wat moeilike vrae kan vra. Maar ons as kerk, saam, is die manier hoe God sigbaar is in die wereld. Saam as medegelowiges in die kerk, wys ons hoe lyk God. Saam beleef ons God, saam word ons deur die Here aangeraak. Geen enkele gelowige kan al die dieptes van die Bybel op haar eie verstaan nie. Of kan al die hartseer die psalms raak lees nie. Of kan al die ekstase van gebedsverhoring beleef en daaroor vertel nie. Maar saam as medegelowiges in die kerk, gee ons vir mekaar hierdie ervarings van God. Saam met mekaar beleef ons vir God. Ek dink dis juist een van die redes hoekom mense kla dat hulle nie vandag meer vir God raak sien nie. Dit is omdat hulle dit op hulle eie probeer doen. Ek wil op my eie verhouding met die Here hê. Ek wil op my eie paadjie saam met die Here loop. Ek wil op my eie al die Here se gawes beleef, al die antwoorde kry. Ek wil op my eie wonderlike geestelike ervaring sê. Maar jy kan nie God op jou eie kry nie. God sê, Cyprianus en Paulus, God kom na ons toe deur die kerk, deur ander Christene. Om gered te wees beteken om saam met ander Christene God te sien. Saam met ander Christene, saam met God te lewe. En so wou Cyprianus vir sy mense in 'n donker tyd help om God raak te sien. In 'n tyd wat die wêreld gevaarlik was en wat hulle bang was, het hy gesê, kyk na mekaar, kyk na jou broers en susters, kyk na die kerk. Hier in ons midde, hier tussen ons, sal ons 'n ander werklikheid, 'n ander moontlikheid ontdek. Sal ons gered word, sal ons God sien. Nou, liewe vriend, as jy nou hierdie opname kyk, is jy nou nie vandag in die kerk nie. Ons weet mos die kerk is nie 'n plek nie. COVID het ons ook geleer dat ons op nuwe maniere moet kerk wees. Maar waar ons as Christene aan mekaar vashou, as ons mekaar sien en eer as deel van die liggaam van Christus, dan is ons kerk. Jy is in die kerk daar waar jy in die hospitaalbed lê en bid vir iemand anders wat siek is. En jy is kerk waar jy vir iemand anders 'n bemoedigende WhatsApp boodskapie stuur. Ons is kerk as ons in die slaapkamer na die gemeente se erediens kyk. Of as jy in jou kar 'n loflied saam sing of saam neerie. Maar wanneer ons same verhouding met die Here het, dan is ons kerk. Dan kan ons vir God sien. In ons lewendige diens doop ons vandag weer 'n klein seentjie vir klein Hendrik Tron. En dis 'n wonderlike geskenk dat hy gedoop word en daarom deel word van die kerk. Maar die kerk is nie 'n klub van mense wat maar toevallig dieselfde dink of oor dieselfde goed saamstem nie.
kerk is een geskenk. Dit is een belofte wat die Here maak. Hier in ons gemeente, in hierdie kerk, sal hierdie klein mannetjie en elkeen van ons, ek en jy, die Here sien en die Here beleef en die Here aangeraak word. Ons sal weet dat die Here vir ons lief is, omdat ons vir mekaar lief is. Ons sal weet dat die Here ons vry maak, omdat ons mekaar vryspreek. Ons sal weet dat die Here vir ons raad gee en by ons is, vir ons dra en vir ons sorg, omdat ons mekaar raad gee en dra en sorg. Ons as gemeente sal die Here beleef, omdat ons saam is. Die Franse skrywer en filosoof Jean-Paul Sartre het een baie oulike toneel geskryf oor drie mense wat hel toe gaan. Die story vertel dat hierdie drie het elkeen sondes gedoen en na hulle dood moet hulle dan nou die prijs gaan betaal. Daar is een valet, een plekwijzer wat elkeen van hulle naar die hel toe begelei. En op pad so en toe is hulle baie bang. Hulle wonder wat se vreselike marteling en vuur en swaal leef hulle voor. Maar uiteindelik vat die valet vir hulle na een klein kamerkie toe waar al drie van hulle saam toegesluit word. En die kamerkie begin hulle te gesels en gauw kom hulle achter dat dit die ergste vorm van marteling is om saam met die ander in die kamerkie vir alle ewigheid opgesluit te word. Want elkeen wil iets van die ander hê, maar hulle kan dit nie vir mekaar gee nie. En hierdie onvergenoegdheid, hierdie onbevredigheid is die ergste ding ooit. En dan sê Sartre in Frans, l'enfer, c'est les autres. Hel is die ander. Hel is die ander. As ek op my eie houkie, op my eie probeer om God raak te sien, dan is ander mense altyd vir my een struikelblok of competitie of irritatie. Dinge wat my van die Here af weghou. Dan is God vir my onsigbaar. Maar as kerk kan ons saam leef. As kerk kan ons saam die lichaam van Christus wees. En dan is ons gered. Dan sien ons die Here saam. Dan is ons reeds in die hemel. Amen. Kom ons bid saam. Lieve Here, baie dankie dat in een wereld wat ons nie sien nie, is hier gelukkig nie onsigbaar nie, maar kom hier na ons toe in talle gestaltes. Ach Heer, ons weet, hier is baie groot, hier deurdrenk die hele wereld. Maar dankie dat hier ook die kerk, ons, as een speciale geskenk vir mekaar en vir die wereld gee, waarin ons hier kan sien, die stem kan hoor, die aanraking, die troos kan beleef. Dankie Here vir die kerk, dankie dat ons deel daarvan kan wees. Daarom ook vir u kan vind. Mag ons Here u raak sien in ons verskillende maniere van kerk wees, of ons by een gebou is, of ons mekaar bid, mag u weer en weer vir ons daarin ontmoet. En help ons ook om as kerk, as gemeente, ook u sigbaar te maak daar buite, waar ons paadjie met die van ander mense kruis. Amen. Lieve vriend, ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die teenwoordigheid van die Heilige Gees by ons elkeen wees. Amen.